wil hy kom hier, krokse stem. Hy kom langs om op die klip sit. Swaiend waggel op die donker wat deur die betrokke lig verhaas word. Die atmosfeer herinner Louis aan 'n stad na die reën, met blink teerstrate en ligte wat in vensterruite weerkaats. Hulle het mos my broer geskiet, sê Krok in die stilte. Naby Karooi, ergens, in die stamtrusgebied. In 'n paadtoestiek gewees. Te veel terroriste. Hulle het hulle misgis. 15:33. Hulle was 5. Hulle misgis. 30 terroriste. Miskien sal dit hierdie nag ooptrek, dink Louis, en kyk op. Plek veruil die wolke en raak kolle donker lig sigbaar. Die maan het gegroei sedert ons oor die grens is. Toe was het net 'n dun streep in die lig. Rondom my die gitswart grenslose nag, die dowwe, byna onhoorbare geluid van ons voetstappe. Nou is daar 'n flou geel skynsel na die weste. Ek was op die plaas. Weet nie hoekom nie. Maar het altyd verwag. Geweet. Toe die motor op die werf stilhou, weet ek. Altyd verwag. Dis oor Graham. Hy sou huis toe kom. Oor 3-4 dae sou hy kom. Graham. Ek het geweet hulle kom sê van Graham. Op die plaas. In sy verbeelding sien Louis Krüger se gesig. Die ernstige, gekwelde uitdrukkings in sy oë. Sy seunsagtige gelaatstrekke. Die ligte frons tussen sy wenkbrauwe. Ek het nie. Nie soos 'n mens dink dit sal wees. Jou broer. Jy hoor, jou broer is geskiet. Ek het maar net aanvaar. Graham is dood. Graham is dood. Hulle het vir ons kom sê. Hy tel 'n stokkie op, trek sy mes uit sy skede en begin bewerig stukkies afkerf. Selfs op die begrafnis. Ek het gedink dit sal die ergste van alles wees. Altyd. Die kus wat afsak in die gat. Jou broer. Paar jong latte gewees daar. Ek onthou net hoe hulle die meisie staan en uitkyk het. Die mense wat met my ouers sympathiseer. Maar die jong latte. Die meisie staan en uitkyk. Die hele distrik omtrent daar. Die jong broertjies en die manne. Gestaan en meisies uitkyk. Ek hou hulle dop. Nie hulle tyd. Krok bly stil. Lang staar hy voor hom uit. Dit was nie so erg nie, die begrafnis. Net sowel iemand andersin gewees. Ek het na die mense gekyk, na die hand. Dit het net gekom. Ek was. Skielik het kom gemis, Graham. Ek wou met hom praat. Dit voel hy is by my. Net ander kant. Hy was so naby aan my. Maar tussenin. Daar was iets tussen ons. Nog steeds skerf hy aan die stokkie, maar onbewustelik. Sy bewegings rukkerig. Dis asof hy met sy eie gedagtes worstel. Sy vreemde manier van praat. Van tevore was het nie so opvallend nie, dink Louis. Hy was daar, maar net ander kant. Ek voel hy is daar, my broer, maar iets tussenin. Ek dink dis kom mens glo. Ouens soos julle, vir sulke tye, as ek kom glo, het so beter gewees het. Ek wou. Maar was niks nie. Net met hom praat.
te lang my pad geloop. Jy wil glo. Het raak later moeilik. Jy loop te lang jou eie pad. Kerk toe gegaan en so. My Bybel gelees. Gebid partykeer. Nie juist iets verder neem. Krok vou sy arms dwars oor sy knie en laat sak sy kop vooroor. Miskien het hy met homself gepraat of gaandeweg vergeet van Loes se teenwoordigheid. Sy het ook so met my gepraat. Lank, sonder my antwoord te verwag, dink Loes. Aan die begin, net nadat ek haar ontmoet het. Die aand nadat hulle van die Kariba afgekom het, sy en die drie Jeffries, het sy so met my gepraat. Ek het die hele week op haar gewag, maar ek het myself verwyd oor die sinloosheid daarvan. Sy is erns in my sien, het ek gedink toe ek haar die eerste keer sien. Ek was 2 dae terug uit die bos. 3 weke lang sanlas in die helseute van die Zambesi vallei gejaag. Toe ma sê dat ek vir die aand na die Jeffries moet oorry. Ek wou nie tussen mense wees nie. Miskien is dit hoekom ek haar nie dadelik opgemerk het nie. O baas Jeffrey wat skyns oorkant om sit met 'n whisky. Tesse vriendin, verduidelik die ou baas en beduie in haar richting. Uit die republiek. Hy knik, staan op en loop buiten toe. Dit sal onbeskof wees om voor die ete te ry, dink hy. As hulle begin dans, gaan ek loop. Hulle gaan begin opskep. Sy staan skielik langsom en glimlag asof sy toenadering soek. Miskien bejammer sy om. Ek kom. Sy kortaf antwoord skrik haar nie af nie. Hulle sê jy was in die bos. Sy leun oor die visdamreling. Moontlik voel sy dit haar plig om haar om hom te ontferm. Die ander jong mense beweeg selfs in binne toe, in groepies. Agnes hou van jou, sê Tess later. Wees 'n bietjie vriendelik teenoor haar. Hulle bly lank so staan. Hy kan nie anders nie. Hy moet saam met haar ingaan. Sy skep vir hom kos in en kom langsom sit. Haar eie bord op haar skoot. Ons gaan oormôre Zambesi toe, Kariba. Miskien Chirundu toe ook. Ek en Tess en haar 2 broers. Jy sal het geniet, sê hy. Skielik wens hy dat hy saam met hulle kon gaan. Dat hy een van die groep kon wees en dat die oorlog verby was. Jy sal het geniet, sê hy weer. By Chirundu is haar olifante. Julle moet gaan kyk. Hy kan nie onthou waaroor hulle alles gesels het nie, behalwe net dat sy gesê het hulle gaan oor 2 dae Kariba toe. Die meeste van die tyd het sy gepraat, net af en toe het hy iets gesê. Sy het nie van hom verwag om te antwoord nie. Met eens is die herinnering weer helder. Die volgende oggend loop hy haar in die dorp raak. Sy het 'n denimbroek aan, met 'n helder blouse en 'n strooihoed oor haar kop. Soos 'n toeris op pad noorde toe. Haar vel is rooierig, gevoelig vir die son. Hy is ongemaklik in haar geselskap, maar sy maak of sy dit nie merk nie. Hy ervaar weer die rusteloosheid wat hom skielik beetgepak het. Nadat hy by die koöperasie was, loop hy weer deur die strate. Gaan by winkels in, koop goed wat hy nie nodig het nie. Maar sy is weg. 'n Week lang sal hy haar nie sien nie, weet hy. 'n Paar dae na al terugkeer van die Zambesi af, sou sy terug vertrek republiek toe. Sy is erns 'n meisie, dink hy nog steeds. Hy is jaloers. Hy kan hom al vrolijkheid by die dam voorstel. 4 kommervry jong mense wat in die dorpie gaan inkopies doen, swem, in die son lê,
saans gaan dans. Ek was nooit so 'n jong mens nie, dink hy. Ek kon nooit soos Ernst of Jeff wees nie. Net altyd op die plaas. Soos 'n ou mens. Soos pa en ma wat nooit gaan kuier nie. En na skool was dit die oorlog. As jy eers bos toe was, kan jy nooit weer soos 'n kind wees nie. Dis hoekom ek bang was om haar weer te sien. En toch wou ek nie, sy moes vertrek, sonder dat ek met haar gepraat het nie. Al kon ek haar net een keer weer sien. Wat was daar eindelijk tussen ons? Een gesprek by 'n partykie. Haar een keer weer in die dorp gesien. En die hele tyd het ek gedink, sy is Ernst se meisie. Sy ma wat sê, Tess en haar vriendin is terug van die Kariba af. Hulle het gepraat, jy moet hulle weer gaan opsoek. Hy het geen rede om by die Jeffries uit die blou te op te daag nie. Nogtans gaan hy. Soos die vorige keer hy alleen. Daar is die gevaar van terroriste, maar dit hinder hom nie. Die hele distrik probeer normaal voortgaan, ten spuite van die oorlog. Oubaas Jeffrey en die twee seuns is in die sitkamer. Sy het my altyd gespot omdat ek daar die hand so skaam was, dink hy om die herinnering te verdryf. Ek was skaam omdat ek nie rede gehad het om by die Jeffries te gaan kuier nie. As sy by haar ouers gebly het, sou dit anders gewees het. Miskien sou dit dan nie so moeilik gewees het nie. Maar sy het self nie by die Jeffries ingepas nie. Ek kon dit aanvoel. Nie die eerste aand by die party nie. Toe was sy nog deel van die groep en sy het met hom gesels, omdat sy my bejammer het. Eers in die aand in die sitkamer het ek agtergekom dat sy vriend voel by die Jeffries. Sy het alleen ingekom en Tess was iewers in die huis besig. Of miskien het sy by haar ma sit en gesels. Toe al het ek geweet sy pas nie by hulle in nie. Toe sy alleen inkom. Dis Lou. Hy kom kuier, sê die ou man. Sy staan in die deur skuins agter hom. Haar gesig en arms is rooi gebrand en steek af teen die wit kaasdoek bloes. Hy groet haar verbouwereerd. Sy skink self vir haar drankie, asof sy nie 'n kuiergas is nie, maar self regkom. Dan kom sit sy reg oor hom, op die rusbank. Het julle dit geniet by die Sambesi, vraai. Hy vermy haar oë en kyk na die twee Jeffrey seuns. Hulle lag en trek hul skouers op. Maar is sy wat antwoord. Dit was, sê sy, ja, ons het dit geniet. Nie dat almal dieselfde belangstelling gehad het nie. Hulle praat min. Vooral Ernst is stuurs. Dan moet iets tussen hulle gebeur het by die Kariba, dink Loes nou. Ek kon nooit agterkom wat precies dit was nie. Hulle het nie die paar dae geniet nie, daarom wou sy nooit daarop praat nie. Miskien het hulle te veel gedrink. Daar was altyd stories oor hoe kwaai hulle drink. Die seuns loop eerste, dan die ou baas, onvas op sy voete, om hulle alleen agter te laat. Miskien moes ek nie hierheen gekom het nie, sê sy onverwags. Met eens is die beeld van die Jeffries se sitkamer helder in sy bewussyn, asof hy dit deur haar oë sien. Die lig onder die groen skerm van die uitgedraaide staanlamp, wat koud oor die glimmende swarthout meubels skyn. Die luiperdvel oor die rusbankleuning, die asbakke, skulde en blompotte van geelkoper, en die blinde kudukop teen die muur, die versameling bierbekers op die verniste klipkachel. Ek dink nie ek verstaan julle land nie, sê sy. Die oorlog, die manier waarop julle met die swartes werk, dis alles so hard. Tess het nie kom nacht sê nie, onthou hy. Hulle het gaan slaap, asof hulle van ons vergeet het. Sy wou nie ek moes loop nie. Sy het vir ons koffie gemaak, sodat ek langer moes bly. Maar het was al 11:30. By die deur steek sy vas.
Jy kan in die kombuis by my kom sit, sê sy. As jy wil. Hy staan op. Toe hy langs haar kom, sit hy sy hand op haar arm. Dan teen haar voorkop. Jy het kwaai gebrand, sê hy. Jou vel is warm. Rooi soos het tematie, sê sy, en lag. Haar vel was sag. Reg van die begin af wou ek dit doen, dink hy. Daar die eerste aand al wou ek aan haar raak, maar ek kon nie. Iets het my terughou elke keer as ek aan haar wou raak. In die kombuis het sy my van haar broer vertel. Ons was soos bekendes vir mekaar. Dit was asof ons al lang saam was. Ek wou hê dit moet altyd so bly. Daarie hand het ek haar verstaan. Maar nou ons troue nie meer nie. Ek kon nie verstaan dat sy nie kon aanpas nie. En toch, by die Jeffries al het sy vir my gesê, ek dink nie ek verstaan julle land nie. Maar na ons trouwe wou ek hê, sy moet een Rhodesier wees. Ek wou hê, sy moet die land leer lief kry soos ons, vir wie daar nie een ander land is nie. Mos, bomskok gehad. Daar is diezelfde gelatenheid in Grokse woorde, as toe hy vroeger gesê het, en het mos my broer geskiet. Dis waar die fout gekom het, dat ek bomskok het. Een landmijn. Twee seksies van ons. Ons het allemaal oor hom geloop. Ons was voor. Hy bly rukstil. Oor die mijn geloop. In die ewige skemer die wete dat ook vir hulle alles oor en oor gebeur. Dat elke beeld, elke atmosfeer, elke reuk en lichtspelling in die trillende, onverganklike siel vastgelei word, so slapende visse in 'n donker stroom, om in 'n ongemerkte oomblik van waansin weer werklik te word. Daarom dat Krok dit nou herleef, intenser as die gebeurtenis self. Die agterste 10 man wat aangestap kom, geselsend, die formatie halve kilometer terug reeds verbreek. Hulle, die voorste 2 seksies, het al rugsakke afgehaal en sit rond. Iemand het 'n mondvlekje uitgehaal en blaas onsekere paar valsnote. Hulle gesels onder mekaar. Hou wel nader in 'n makker sonder veel belangstelling dop. Een dun, deurskynende wolkvlies bedek die lug. Een broeiende atmosfeer. Deurdrink van die geur van stuifmeel. In die bome sing die sonbesies. Met hul skril deurdringende geskree het hulle die dag tot stilstand gedwing. Dit moet lente gewees het. Die doringbome het geel gebloei. Hy ken die manne nie juist nie. Hy is maar 3 dae by die peloton. Net die voorste een ken hy. Nooit weer kon hy die naam oproep neem. Die voorste een haal 'n pakkie sigarette uit. Uit sy boesak met 1 hand. Vroukies. Hy strek sy arms uit. Dis waar alles altyd vervaag. Die uitgestrekte arm. Vroukies. Grok kan die gesig nie onthou nie. Hoeveel tree was dit nog? Hy het vinniger geloop as die ander. Hy wou rook, met sy een hand haal hy 'n pakkie sigarette uit sy boesak. Hy is al naby genoeg om te praat. Vrouwtjies. Miskien het hy opgekyk, maar sy gelaatstrekke bly vaag. 20 van ons, bo oor hom geloop. Die ander seksie nog agter ons, op pad. Toe trap die voorste een om af. Hy was tussen die 2 seksies gewees, naby my. Toe trap hy om af. Hy lê teen die grond op sy rug. Sy liggaam is dof en onwerklik,
soos die droe aarde onder hom, soos die stofkolom wat geluidloos oor hom hang. Hulle praat met hom, raak hom aan, maar hy is afgesny van hulle. Hulle kan nie deur die dik swaar stilte dring nie. Hy voel al dooie hande in sy oksels. Hulle tel sy boelhuif oorend, maar hy kan nie opstaan nie. Sy ledemate is swaar. Daar is 'n goor smaak in sy mond. Hy kyk hoe hulle die stukkies optel. In plastiek sakke. Die smaak in sy mond maak hom naar. Hy hoor iemand kreun. 'N eensame geluid te midde van die stilte. Hulle help hom op. Hy bly tussen hulle hang, met 'n man weerskante van hom. Sy bene kan hom nie dra nie. Dis hy wat kreun, besef hy. Lubimbi, Franlush, in Oktober. Krok, kyk vannacht op. Jy weet daarvan. Ek was daar, een van die vragmotors bestuur. Ek moes help optel, toe die manne teruggeneem basis toe. Die wolke breek open en 'n rukkie lang val die flou maanlig oor die landskap onder hulle. En ek kan die wind voel opkom. Swart skaduwees kom aangeskuif. Dan is het weer donker. Kachula was sy naam, sê Loes. Kevin Kachula, of iets. Die naam voltooi vergrok die herinnering. Kachula se oog op hom gerig. Die pakkie sigarette in sy hand. Vierhoutjies. Hulle het altyd saam gerook. 'N sigaret terwyl hulle op die vragmotors wag. Een met elke ruskans. En Kachula wat sê, in die veld rook 'n man die sigaret van jou lewe. 'N slag weer my long skoon gebrand. Sy volgende tree. Die tree wat hom in die lug inslinger, wat uitgewis word die aarde wat brullend oopskeer en hom verswelg in 'n stofsuil. 'N halve plastiek sak vol. Selfs daarvoor moes hulle versoek. Hy kan nie staan nie. Sy liggaam is dof. As hy hulle net kon hoor praat, hy skud sy kop, maar die suising bly. Miskien is hy besig om dood te gaan. Waarom probeer hulle hom reg ophou? Hy sien geen bloed nie. Hy is binne stikkend. Hy wat die naaste aan die slag was. Toe het hy nog nie geweet nie. Van Kachula. Hy soek hom tussen die ander. 'N bekende gesig waarvan die naam hom skielik ontgaan het. Na wie soek hy? Hy is nie meer seker nie. 'N paar manne staan om die gat, kyk om hulle rond asof hulle iets soek. Die met die plastiek sakke loop verder weg. Daar is bloed aan partyse gesigte, aan al uniforms. Net aan hom is daar nie bloed nie. Ek was bang. Hy kyk na Loes. Bomskok van die slag. Dat hulle my uit die eenheid sou wegneem. Ek wou bos toe, van die begin af, altyd in die bos wees. Bang hulle sou my uit die eenheid wegneem. Sou dit nie kon vat nie. As hulle my 'n klerk sou maak. 18 van ons op die kursus gewees. Net 3 klaar gemaak. Ek was bang. Bos toe gaan. Onwillekeerig dink Loes aan die swarte in die helikopter. Aan Agnes die hand in die badkamer. En hy weet dat dit dieselfde waansin is waarvan Grok nou praat. Die waansin wat hy gesien en self ervaar het. Lubimbi is die skakel tussen hulle. Daardie dag het hulle dit gedeel. Onbewus van mekaar. Maar jy was daar, vra Grok. Hy weet Krok wat hy moet vertel. Ek het op die kop afgekom, sê hy. Ek sal dit nooit vergeet nie. Die nek is afgeruk, alsof jy dit met 'n buil afgekap het. Met die strot en alles nog.
en die oë wat oop is en na jou staar. Ek moes dit optel. Die medic was iewers besig. Miskien was hy met jou besig. Ek onthou dat hy by die man gestaan het wat na by die ontploffing was. Krok gryp hem aan die arm, sy gesig naby aan syne. Sweer vir my, dis waar, vraai dringend. Sy oë intens op Loes gerig, asof hy die donker wil deurboor om sy gelaatstrekke duideliker te sien. Dis waar, sê Loes. Ek was daar gewees. Lubimbi. Oktober verlede jaar. 2 dae later het nog stukke van hom opgetel. Sy voete nog binnen in die boots. Nekkies by die enkels afgeruk. 'N verminkte liggaam. Ek het na die stukke in die plastiek sak gekyk. Skielik het ek besef dat as die dood so lyk, is die lewe ook so. Elke dag gaan mense dood. Ek kon dit nie verstaan nie. Jy moet het eers sien. 'N mens wat in stukke geruk is. Dan begin jy dink daaroor. Dit bly in jou gedagtes daar lank. Partykeer droom jy daarvan. Die vleis wat uit mekaar geruk is. En die bloed. Alles wat binne jou is, wat maak dat jy lewe. As dit so uit mekaar geruk kan word. Ek het altyd gedroom dat Kashula nog lewe, wanneer ek by hom kom. Dat ek sy kop optel, en hy na my kyk, en met my praat. Shit, Krok. Shit, ja.